Jy lyk vir my soos 'n prinses. Wat soort prinses is jy? Rapunzel. Dis pragtig. Kan ek ook Rapunzel wees? Ja. Dankie. Sê my gaga, wat doen jy vir ons vanavond? Ek sing. En wat sing jy vir ons? I sing the light. Sing jy uit? Baie. Everything is different.